Goeiemôre vriende, welkom by hierdie erediens. Ek wil graag begin met die woorde van Psalm 30. Ek was in rou, maar U het my van vreugde laat dans. U het my rouklere uitgetrek en vir my feesklere aangetrek. Kom ons maak die oë toe. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid. Dankie vir U goedheid. Dankie dat ons aan U kan behoort. Dankie Here dat U ons vashou ook in hierdie tyd van inperking en dat ons kan weet U sal ons nooit vergeet of verlaat nie. Gaan met ons deur hierdie erediens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Op Opstandingssondag sê Dominee Christof dat Christenskap in praktyk eintlik beteken dat ons moet gee. En toe ek 'n bietjie daaroor nadink, toe besef ek, maar dit is mos eintlik wat liefde beteken. Liefde is om te gee. Want in ons teksvers, Johannes 3 vers 16, sê Jesus, God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En dit is ons nou precies wat Jesus ook in op Paas Vrydag, Goeie Vrydag doen, wanneer hy sy lewe vir ons gee. Hy gee homself vir ons aan die kruis, wanneer hy sê, dit is volbring. En wanneer hy sterf, sê, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Toe ek nou verder dink oor die woord gee, toe besef ek in Afrikaans kan ons 'n hele klomp voorvoegsels aan hierdie woord sit, wat eintlik vir ons help om 'n bietjie beter te verstaan wat Christenskap in praktyk dan beteken, of wat Christelike liefde in praktyk beteken. Nou die eerste so woord is weggee. Dis waarskynlik ook waaraan ons eerste dink as ons die woord gee hoor. Ons dink aan weggee. Om iets prys te gee. In Bybelse terme lyk dit vir my word die woord deel baie eerder gebruik om dit wat ek het met iemand anders te deel. In Handelinge wanneer daar gepraat word oor die eerste Christene word daar gesê, al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. In die praktyk van 'n Christen wat Paasfees gevier het se lewe, gaan dit dan mos nou juis ook daaroor, dat ons met mekaar sal deel, dat ons van dit wat ons het sal weggee. En miskien juist nou in hierdie tyd van COVID-19 en inperking en waarin baie mense baie swaar kry, is dit miskien 'n tyd om te deel. Die ander woord wat by my opkom as ons oor gee praat, is natuurlik die woord afgee. Nou, in die ou dae, toe ek nog 'n kind was, het my ma dikwels vir my 'n mandjie gegee en gesê, jong, hierin is 'n broodjie of 'n bietjie groente of 'n bietjie vrugte, gaan gee dit net af by Tant Betty op die hoek van die straat. En hierdie afgee beteken natuurlik dat ons eintlik met so 'n daad 'n seën bring vir die mens vir wie ons iets gaan afgee. Afgee het ook 'n ander betekenis, naamlik om af te smeer. Dit laat my dink aan die geleentheid toe ek 'n rooi T-hemp in die was gegooi het en ook my wit hemp toe heel pink uitgekom het. Om af te smeer lyk vir my vir 'n Christen beteken om die genade en die liefde wat God vir ons gegee het, wat ons oor Paasnaweek ervaar het, om dit nou te gaan deel en te gaan afsmeer aan ander. Mag dit van jou ook waar wees dat jy die genade van God as het ware afsmeer aan ander mense.
Een ander woord wat bij mij opkomt als ons oor gee dink, is natuurlijk die woord om op te gee. En dit laat mij denken aan wat Jezus gesê het aan die begin van zijn bediening, toen hij zijn prediking beginne deur te zeggen: julle moet julle bekeer, want die koninkrijk van God het nabij gekomen. Nou, daar die bekeer betekent ons eindelijk om te draaien of om op te gee op goed wat verkeerd is in ons levens. In hierdie tijd waarin ons so afgesonder is, denk ons mos maar elkeen een bykie oor ons eie levens. En is het misschien nou ook een tijd om weer die vraag te vragen: wat moet ek dalk opgee? Sonde? Wat moet ek dalk opgee in mijn gedrag? Wat moet ek dalk opgee in wat ik sê? Of zelfs in mijn gedagtes? Die een woord wat ek denk nie heeltemal by Christenskap pas nie, is die woord ingee. Want een kind van die Here gee nie sommer in vir sonde nie. Ons gee nie in op die versoekings van die sonde nie. En natuurlijk gee ons nie sommer makkelijk in termen van ons emotionele lewe nie. Ook in hierdie tyd, denk ik, is het belangrijk dat ons sal sterk staan en dat ons als christenen nie sal emotioneel of fysies of geestelijk ingee nie. Dan is daar een laatste woord wat voor mij belangrijk is, wanneer ons oor gee en oor die gee van liefde praat. En dit is natuurlijk wanneer ons oorgee. Wanneer ik mijn leven en alles wat ik het, vir die Here oorgee. Die mooiste voorbeeld van oorgee voor mij is daar die geleentheid toe die engel Gabriel bij Maria gekomen het om vir haar te sê dat zij zwanger gaan word, buitenechtelijk, en dat het vir haar skande sal beteken. En bij die geleentheid sê sy dan in Lukas 1 vers 38, ek is tot beskikking van die Here. Nou, voor mij, lieve vrienden, is dit om oor te gee. Om te sê en te leef dat jij tot beskikking van die Here is. En wanneer ons nou hier in afsondering nog steeds leef, kom ons maak ook hiervan zeker dat ons sal kan sê, ek is tot beskikking van die Here. Mag jij oorgee in hierdie tijd. Mag jij opgee. Mag jij afgee. Mag jij niet ingee nie. Mag jij toegee. En mag jij ook weggee. Ik bid dit voor jou in hierdie tijd. Kom ons maak die oor toe. Here, dank je dat ons kan gee. Dank je dat u eerste gegee het, omdat u ons so lief het. Help ons om ook te gee, op al die verschillende manieren. In Jezus' naam. Amen. Zoveel mensen sterven zonder hier.
En vrienden, nou wil ik vir jou nooi om saam met my en die hele gemeente, want ons glo die baie van ons gemeentelede kyk ook na hierdie boodskap, om saam met ons allemaal in jou hart die geloofsbelijdenis op te sê. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. En hierop kan ons allemaal sê, Amen. Mag dit vir jou een wonderlike dag wees.